Om te sien. Om te sien of nie te sien. Is dit al aan ons opgedien? Bring die vraag 'n mens tot rus, van alle waarheid bewus? Is sien die enigste waar? Of is daar iets beter as sig gebaar? Sien is maklik, sê die brein, maar dit laat ons soms verkwyn as God nie gesien verskyn. Is als net in die oog? Daar is tog 'n siel as epiloog van 'n lewe buite sig gelê, met meer te weeg en wik te hê, in elk siel te vind, ongesien te glo as sin. Is sien nie om dieper as sig te staar, iets van God in 'n ander te gewaar, agter die oog verskuil waar iemand soms in hul hart huil? Is dit nie waar Jesus skuil, in 'n ander se gees gevou wat sin in hul lewens bou, hul met ons in gees verbind al bly sig ongevind? Uit elk se hart skyn 'n ander verhaal wat ons sien probeer vertaal, ons empaties tot luister bring, want in die verhaal se diepste waring ontvou 'n nuwe waarheid oor God, sien ons die genade van sy verbond. Sig alleen laat ons nie sien, maar die hart van God se liefde bedien. Om te sien is om raak te kyk wat God deur 'n ander laat blyk. Om die ongesiende te sien is heilig. Dit bring ons in 'n ander se hart gerig. Dis al wat daar is, ongesien vir ons bedien.